Goeiemorgen, broeders en zusters. Ons is nou weer vanochtend hier bij elkaar. En het lijkt alsof ons nog een hele ruk so op hierdie manier bij elkaar gaan komen. Kom ons bid ook die Here dat hij rechtig waar sal werk en voor ons dit weer moeilijk zal maken om als gemeente saam te komen. Ons het nou als gesin ook saam met die psalms gesing, psalm 42, psalm 63 gesing, waarin daar ook een verlangen is om saam met mekaar te wees, by die Here te wees, en dit moet ook ons verlangen wees, dit moet ons drijf, dit moet ons dring, en daar is niks beter as die Here nie. Paulus sê daarin, in Efees, of in Filippense, hoofstuk 1, daar by versie 24 rond sê, ek verlang om by die Here te wees, dit is my verreweg die beste om by Christus te wees, en dit moet dit vir ons deur ons hele leven wees. Christus moet vir ons al met mekaar te wees, by die Here te wees, en dit moet ook ons verlangen wees, dit moet ons drijf, dit moet ons dring, en daar is niks beter as die Here nie. Paulus sê daarin, in Efees, of in Filippense, hoofstuk 1, daar by versie 24 rond sê, ek verlang om by die Here te wees, dit is my verreweg die beste om by Christus te wees, en dit moet dit vir ons deur ons hele leven wees. Christus moet vir ons al hoe meer alles word, en daarom moet Christus se instelling van die dag van die Here en die samenkomste vir ons net geweldig belangrijk wees, en kom ons bid die Here en ons vra hom, dat hy dit ook regtig weer vir ons moontlik sal maak. Nou, ons gaan ons Bybels vanoggend weer oopmaak by 1 Johannes. Ons kon hierdie verlede vrijdag, of vrijdag wat nou verby is, stilstaan op die kruisiging van Jesus. Kom, ons gaan vanoggend weer aan met ons prediking en ons werk van 1 Johannes. Ons kom ook vanoggend by 'n belangrike gedeelte in 1 Johannes, wat die mens beslis ook nie kan losmaak van die gebeure van Jesus se kruis en sy opstanding nie. So kom ons maak ons Bybels daar oop, 1 Johannes hoofstuk 3. Maar voordat ons verder gaan, kom ons soek eers die Here se aangesig. Kom ons bid saam. Onse Vader, dankie dat ons hier bijeen kan wees vanoggend. Ons dankie vir daarvoor dat ons U kan aanbid. Ons dankie dat ons psalms vir U kan sing, en dankie dat U ons daarmee opbou en dat U ons ook daarmee stig in die gesindheid en die stemming ook bring om U woord te soek. En Here, ons bid dat U vanoggend U woord kragtig sal oopmaak deur U Gees ook vir ons, en dat U tot ons harte sal spreek en in ons harte sal inspreek, dat dit by ons 'n verlangen na U sal opwek en 'n smagting na U sal opwek, en ons oë sal open vir wie U is en wat U doen en dat hoe goed U is, en dat dit by ons ware wedergeboorte, bekering, geloof, heiligmaking al meer groei in U sal opwek. Here, ons loof en prys U dat ons dit kan vra. As ons so vanoggend by mekaar is, dan bid ons ook dat U tog ons genadig sal aansien, ons sal vergewe, en ons dankie, Here, dat daar vir ons vergifnis is in ons Here Jesus Christus. Ons dankie vir sy opstanding uit die dood, en dat dit ook vir ons wys dat die straf nou afgehandel is, want die straf op die sonde is die dood, en U Seun wat opstaan uit die dood is vir ons die teken dat alles afgehandel is en ons nou in 'n verhouding met U kan wees. Ons loof en prys en ons dankie dat ons ingelyf in Jesus kan deel in die lewe wat daar in sy opstanding is. Here, nou bid ons dat U ook tog met ons land sal wees, en met ons volk, en met al die volke in hierdie land. Ons bid ook vir ons regering. Ons wil in hierdie tyd bid vir dokters en verpleegsters. Ons dink ook aan mense soos Annelies wat hier by ons is, Annelies Snyman wat in die hospitaal moet werk, en Madeleine Kreer en Tannie Sandra en Kutsie. Here, wil U ook met hulle wees wat daagliks met siek mense werk en die hand van bewaring oor hulle hou. En Here, dankie dat ons kan weet dat ons in U hand is, en dat U vir ons altyd 'n goeie God is, en dat U elke ding wat gebeur
ten goede laat meewerk vir die wat u lief het, vir die wat u van tevore volgens u voorneme geroep het. Ons loof en prys volgens u voorneme geroep het. Ons loof en prys dat u 'n goeie God is. Maar ons wil toch ook bid, Here, dat u sal gee dat daar weer normaliteit kan kom in ons land ten opsigte van die hele inperking ding, Here, dis nie vir ons lekker nie. En ons wil u vra asseblief dat dit sal stop. Dit is ook nie net dat dit nie vir ons lekker is nie. Dit is besig om groot probleme te veroorsaak en groot armoede en ellende te bring. Here, asseblief, ons bid dan ook in hierdie oggend vir die wat regtig arm is en sukkel en wat sukkel om kos in die hande te kry. Alse goed, Here, en maak ons as gemeente se oë oop om nie net na onsself te kyk nie, maar om ons te kyk en raak te sien en uit te reik na mense se nood. En dankie dat ons so na u toe kan kom. En ons doen dit in die naam van ons Here Jesus. Amen. Van Johannes, ons het nou laas week gekom tot by 1 Johannes 2 vers 29 en ons gaan nou aanlees vir oggend in hoofstuk 3 van versie 1 tot by versie 3. Ek dink dit belangrik vir die konteks, het voor ons lees, is hier belangrik, onthou, ons het laas week gesien gestop daar in hoofstuk 29 waar Johannes nou vir die eerste keer begin praat oor uit God gebore. En as jy uit God gebore is, dan kan jy 'n lewe van geregtigheid doen, leef. Daar uit God gebore maak dit ook vir jou moontlik dat jy in Jesus kan bly en dan kan deel in die belofte van vers 28. In vers 28 van hoofstuk 2 staan sê Johannes en nou my kinders bly in hom sodat ons vrymoedigheid kan hê wanneer hy verskyn en nie beskaamd van hom weggaan by sy wederkoms nie. Daai wedergeboorte of daai geboorte uit God lyf ons ook in Jesus in ons vandag weer daarby terug. Maar kom ons lees nou in hoofstuk 3 en ons luister of ons gaan lees die woorde van die apostel Johannes. Nou die Here het hom geïnspireer deur sy gees, so die Here praat regtig deur hom nou met ons. Hier staan, kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat het hom nie geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Kom, ons gaan tot daar. Nou kan julle julle Bybels oophou. Ons gaan deur hierdie gedeelte werk. En dan moet ons raak sien, geliefdes, as Johannes in vers 1 sê, kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word, dan sê hy net iets ontsaglik groot, ontsaglik wonderlik, ontsaglik mooi. Johannes sluit hier in vers 1 aan by hoofstuk 2 vers 29. Daar het Johannes vir die eerste keer in sy Johannesbrief gepraat oor om uit God gebore te wees. En elkeen wat uit God gebore is, hoofstuk 2 vers 29, is ook 'n kind van God, hoofstuk 3 vers 1. En nou is hierdie net so groot en so wonderlik, dat Johannes hier tussen hoofstuk 2 vers 29 en hoofstuk 3 vers 4 en verder aan, waar hy merktekens gee vir hoe ons vir onsself sekerheid kan hê dat ons uit God gebore is, eers net hier in vers 1 tot 3 moet stop. Hierdie ding van uit God gebore en kinders van God wees is so wonderlik dat ons net eers moet dieper ingaan hierop. En dit gaan ook ons tema wees vir oggend. Johannes se dieper ingaan op om uit God gebore te wees en kind van God te wees en die wonder daarvan. Dan gaan ons twee groot hoofpunte hê.
Twee groot onderafdelings. Ons gaan eerste ingaan op die verband of die koppeling tussen om uit God gebore te wees en om een kind van God te wees. Tegelijkertijd is dit ook die verband te wees en om een kind van God te wees. Tegelijkertijd is dit ook die verband tussen 1 Johannes 2 vers 29 en 1 Johannes 3 vers 1 tot 3. En dan kom ons bij ons tweede hoofpunt. Ons tweede hoofpunt gaan oor die wonder van om wedergebore te wees en een kind van God te wees. So kom ons begin by die verband tussen uit God gebore wees en kind van God wees. Nou, ons begin die verband kry as ons ingaan op die woord wat Johannes gebruik vir kinders, as hy hier in vers 1 praat van kinders van God. Die kinders is ons vertaling van die Griekse woord teknon. Belangrik van teknon is dat het een ander focus het as bijvoorbeeld hyos, wat Paulus baie in sy briewe gebruik. As Paulus sê dat ons kinders of hyos van God is, dan lê hy baie sterk klem op die wonder dat ons op grond van die werk van Jesus aan die kruis wettig as kinders van God aangeneem is. Dis wonderlik. Deur Jesus aan die kruis is ons nie meer onder die oordeel nie. Deur Jesus aan die kruis is ons ook nie meer slawe van sonde en Satan en dood nie. Ons is nou kinders van God en as ons kinders is ook erfgename, erfgename saam met Christus, erfgename van God, erfgename van die hele wereld. Dis wat Paulus in Romeine 8 sê en Galasiërs 4 sê. Maar nou is Johannes se fokus anders. Hy gebruik teknon. By teknon is die fokus baie sterk op afstamming of op oorsprong of waar ek vandaan kom. Die fokus is baie sterk op my natuur, so dat ons deur Jesus uit genade alleen wettig as kinders van God aangeneem is. Johannes sit met teknon iets by. As kinders van God is ons nou ook anders. Alhoewel ons oorsprong ons menslike ouers is, het God nou ons nieuwe oorsprong geword. Ons natuur het daarom ook niet geword. Ons is nie meer totaal verdorwe nie. Ons lewe is nou ook niet. Ons is nie meer geestelik dood nie. Maar hoe gebeur het? Hoe gebeur het? Wel alleen as ons uit God gebore is, of weer gebore is en daarom 'n nuwe oorsprong het, namelijk God, en 'n nuwe natuur het, nie meer dat dood is nie. En dis waarby ons laas week in hoofstuk 2 vers 29 ook ons stilstaan. Wedergeboorte of om uit God gebore te wees is 'n daad van God alleen, uit soewereine genade alleen, waarin God na my toe kom en in my totale verdorwenheid en geestelike dood nuwe lewe in my gee. Nou is hier nog iets. Nog iets wat ons verlede week by vers 29 geleer het. En dis net so uiters belangrik. Daai nuwe lewe wat God in my wedergeboorte aan my gee, is Jesus. In 1 Johannes 5 vers 11 sê Johannes, en dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het verlede tyd in ons wedergeboorte, en die lewe is in sy seun. So wat sê dit? Wel, het sê dat God my in my wedergeboorte in Jesus inlyf, sodat ek in Jesus kan bly en uit Jesus daar die nuwe lewe kan kry. So toe ek in geloof na Jesus toe gegaan het, en deur die geloof in Jesus gaan bly het, want dis mos wat het beteken om in Jesus te bly, was het eintlik God. Dit was God wat in my besig was met wedergeboorte gee. Dit was God wat besig was om my in Jesus in te lyf, sodat ek in Jesus nuwe lewe kan hê. En dan
Wel, dan kan Johannes, elkeen wat so wedergebore is, in 1 Johannes 3 vers 1, kinders, technon van God, of tekna, die meervoud, van God noem. Want ons het een nieuwe natuur. Ons is niet meer totaal verdorven. Ons het nieuwe leven. Ons is niet meer geestelijk dood nie. En dit alles komt uit Jezus. Of uit God. Wat ons in ons wedergeboorte in Jezus ingelijf het. En hier is niet groot. Het is aangrijpend. Het is wonderlijk. En kom ons gaan nou in op die wonder. En dan kom ons bij ons tweede hoofdpunt. En dan gaan ons hier onder ons tweede hoofdpunt 4 focuspunten hee. 4 focuspunten. De eerste een is die liefde van die Vader, dat ons nou kinders van God genoemd kan worden. 2, daarom is ons hier en nou in die wereld vreemdelingen. 3, maar met een wonderlijke toekomst. 4, wat die motivering is, die wonderlijke toekomst is die motivering voor ons nieuwe lewendigmaking. Kom ons gaan in op haar eerste focuspunt, God se liefde. Johannes praat daar oor in vers 1. Kijk wat een groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan worden. Daai bewys, kijk wat een groot liefde die Vader ons bewys het, kan ons meer letterlijk vertaal met gegee het. En dat, kijk wat er groot liefde die Vader ons gegee het, dat kan ons ook vertaal, kan ook die betekenis sê van met die gevolg dat. So sien julle wat sê Johannes hier. Kijk wat een groot liefde die Vader ons gegee het, in gevolg van die liefde, wel dat ons kinders van God genoemd kan worden. So sien julle dit, God gee wedergeboorte. God lyf ons in ons wedergeboorte in Jezus in, zodat ons uit Jezus nieuwe leven kan krijgen en kinders van God kan worden. En dan, tel hier in vers 1 sê Johannes, dit was alles liefde. Daar die wedergeboorte gee, was liefde gee. Kijk wat een groot liefde die Vader ons gegee het, dat ons kinders van God genoemd kan worden. Maar, kijk hoe noem Johannes hier die liefde gee van God. Hij sê, kijk wat een groot liefde die Vader aan ons gegee het. So die liefde is, wat een groot liefde. Wat een groot is die Griekse woord potapos. En potapos het ook die betekenis van uit wat er land. So Johannes sê hier, kyk, uit wat er land kom hierdie liefde wat die Vader aan ons gegee het. Dis so vreemd, dis so groot, dis so ongekend, dis so wonderlik. Hoekom? Nou, dink het oor jouself, vir wie God hierdie liefde van hom gee. Wie was ek voor my wedergeboorte? Paulus sê in Efesiërs 2 vers 1 tot 3, ek was geestelik dood, totaal verdorwe. In my totaal verdorwe geestelike doodsheid was wat ek bedink het, vijandskap teen God, want ek het my nie onderwerp aan die wet van God nie, want ek kon ook in my totale verdorwenheid nie, kon ek het nie doen nie. En toe, wel in Efesiërs 2 vers 4 tot 5 sê Paulus, maar God het ons deur sy grote liefde, Efesiërs 2 vers 4 tot 5 sê Paulus, maar God het ons deur sy grote liefde, waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons geestelik dood was, levend gemaakt, saam met Christus, wedergeboorte en nieuwe leven gegee in Christus. So hoe was ek toe God, uit liefde, wedergeboorte en nieuwe leven in Jezus aan my gegee het? Wel, ek was een totaal verdorwe, geestelik dooie mens, wat God gehaat het en oordeel verdien het. En toe gee God nie oordeel nie.
maar liefde en wedergeboorte. Kijk, wat een groot liefde, wat een ongekende liefde, wat een wereldvreemde liefde, wat die Vader aan ons gegee het. En dan word hierdie liefde van God net nog groter. Nuwe lewe, in ons wedergeboorte, nuwe lewe in en deur Jesus, en in Johannes 10 vers 10 sê Jesus oor hierdie nuwe lewe, ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê. En net daarna sê Jesus in vers 11, ek is die goeie herder lê sy lewe vir die skape af. So Jesus gee lewe en lewe in oorvloed, deur sy lewe te gee aan die kruis. Hoekom? Wel, omdat die nieuwe lewe wat God ons in Jesus gee, een lewe is waarin Jesus ons straf klaar gedraai het, sodat die lewe nie net niet is nie, maar die ewige lewe is. Sien julle ons God en sy liefde? In 1 Johannes 4 vers 9 sê Johannes, hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wereld gestuur het, so die lyf, die lewe is een lewe waarin my straf klaar gedra is. Kyk wat een groot liefde, wat een ongekende liefde, wat een wereldvreemde liefde die Vader aan ons gegee het. En geliefdes, nou moet ons dit raak sien. Kyk, sê Johannes daar in vers 1, kyk wat een groot liefde die Vader aan ons gegee het, met die gevolg dat ons kinders van God genoem kan word. Sien dit nou raak, en dan, wel dit moet ons bring by bewondering, dit moet ons bring by ontzettende nederige dankbaarheid. Gelyktydig moet dit ons bring by uitbundige wit warm lofprysing. Hoe kan dit anders? Iemand met wedergebore oë gaan hierdie liefde raak sien. Dit gaan jou Iemand met wedergebore oë gaan hierdie liefde raak sien. Dit gaan jou aangryp. Dit gaan jou nederig maak. Dit gaan jou bly maak by aanbidding en lofprysing bring. So het die wedergebore oë. Kom ons beweeg aan na die tweede fokuspunt. Hier by die wonder van wedergeboorte en kind van God wees. As kinders van God, wedergebore uit God, is ons nou vreemdelinge in die wêreld. Dis die tweede fokuspunt. Ons sien dit in die laaste deel van vers 1. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie. So omdat ons nou kinders van God is, ken die wêreld ons nie. En dan is die wêreld die totaal verdorwe bose wêreld, met Johannes, dis die verdorwe wêreld mensdom onder die mag van die bose. Hulle ken ons nie. Daai ken is ken in verhouding. So omdat ons nou kinders van God is, ken die totaal verdorwe, bose wêreld, mense ons nie meer in 'n verhouding nie. Ons het nou vreemd vir hulle geword. En sommer vinnig word ons vreemdheid rede vir die wêreld om ons te haat. Ons word uitgeskuif. Mense dink ons is 'n bietjie te in ons siening van byvoorbeeld huwelik en kinderopvoeding. Liberales dink ons is te konservatief. Nationaliste dink ons is nie patrioties genoeg nie. En baie maal word dit haat. Johannes sê het in 1 Johannes 3 vers 13, verwonder julle nie, my kindbroeders, as die wêreld julle haat nie. Maar hoekom maak ons wedergeboorte en kind van God wees, dat die wêreld ons nie ken nie, en ons nie, en ons vir hulle vreemd word? Wel, Johannes gee die groot rede in die heel laaste gedeelte van vers 1. Kyk, hy sê, om hierdie rede ken die wêreld ons nie, en dan, hier kom hy groot rede, omdat dit hom nie geken het nie. So dis hoekom die wêreld ons
nie ken nie, want die wereld het hom nie geken nie. So wie is hy hom? Wel, hy verlede tyd van nie geken het nie, wys ons wie is daai hom. Daai hom is iemand wat die wereld in die verlede nie geken het nie, nie wou ken nie, nie in 'n verhouding met hom wou wees nie, en dis Jesus. Johannes vertel ons daarvan in Johannes 1 vers 10, Jesus was in die wereld, sê hy, en die wereld het deur hom ontstaan, en dan sê hy die, en die wereld het hom nie geken nie, precies soos wat ons hier so in Johannes 3 vers 1 lees, en die wereld het hom nie geken nie. Hulle verwerp Jesus actief met 'n passie. En ek en jy, wat in God se daad van liefde gee, en wedergeboorte gee, nuwe lewe deur Jesus het, wat van my en jou? Wel, vir ons is dit net radikaal anders. Ons geestelik blinde oë het in ons wedergeboorte begin sien. Ons sien nou hoe uiters kosbaar Jesus vir ons is. Ons sien dat hy alleen ons lewe is. Ons wil in hom bly en ons word lief vir hom. Ons hou van hom. Dis soos hy gelykenis wat Jesus vertel in Matteus 13 vers 44 van die skat van hom. Dis soos hy gelykenis wat Jesus vertel in Matteus 13 vers 44 van die skat in die saailand wat 'n man kry en wegsteek. En dan staan daar, en uit blydskap daaroor gaan hy en verkoop alles. En mense is gewoonlik nie so bly daaroor as jy al jou goed moet verkoop nie, maar hierdie ou, uit blydskap gaan verkoop hy alles wat hy het en koop daai saailand, want dit is vir hom die uiterste kostbaarste ding wat hy nou kan kry, en dis hoe Jesus vir ons is en al meer word. Ons los alles net om Jesus te hê en is nie swaar nie. Ons doen dit met blydskap. En die wêreld, wel hulle sê, ons het hom nie geken nie, en ons wil ook nie. Vir ons is ons ou vriendskappe, en kos, en te veel drink, en geld maak, en vermaak, en my stokperkies belangriker. En maak geen fout nie, dis vir ons ook belangrik om oor God te praat, en te veg oor al die regte goed, soos vrou in die amp, en die guy issue, en so, maar om Jesus te ken, en alles met blydskap te los om Jesus te kry. Nee. Sien jy nou, hoekom ken die wêreld nie die kinders van God nie? Dit gaan alles en alles oor Jesus. As God in sy liefde daad van wedergeboorte gee, jou vir Jesus gee, sodat jy in Jesus nuwe lewe kan hê, dan word jou lewe Jesus. En dan word jy uiters vreemd vir die wêreld, net soos Jesus uiters vreemd was vir die wêreld, en hulle het Jesus doodgemaak. Jesus sê die wêreld sal ons ook haat. Maar ons blydskap gaan nie weg nie. Want om Jesus te hê is groot wins, en met blydsvoller, en ons sien dit in ons derde fokuspunt, hier by die wonder van ons wedergebore te wees. En hierdie derde fokuspunt is ons wonderlike toekoms. Ons wonderlike toekoms. Kyk vers 2. Geliefdes, sê Johannes, nou is ons kinders van God, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Nou ek dink wat Johannes hier sê, is dat ons nou al reeds kinders van God is, wel dit is 'n feit, ons is nou al reeds kinders van God, met 'n wonderlike toekoms, maar daai wonderlike toekoms het nog nie werklikheid geword nie, nog nie sigbaar geword nie. Dis hoekom hy hier sê, dis nog nie geopenbaar wat ons sal word nie, die wêreld om ons sien dit nog nie. Maar ons weet wat daai toekoms is. Kyk die laaste deel van vers 2. Maar ons weet dat ons as hy verskyn, dis nou as Jesus verskyn by sy wederkoms, aan hom, aan Jesus, gelyk sal wees, of soos Jesus sal wees. So wat op aarde beteken dit? Wel, dit beteken dat ons soos Jesus in sy menswees, ook in ons menswees, heeltemal volmaak sal wees, verheerlik sal wees. Paulus sê in Filippense 3 vers 21, dat ons vernederde liggaam
van gedaante sal verander om gelijkvormig te word aan Jesus' verheerlikte lichaam. Dit beteken, ons sal weer volmaak beeld van God wees. Dis mos waarvoor God ons in die begin geskep het. So ons sal weer God se heerlikheid, met ander woorde God se allerbelangrikheid, sy eerste wees, sy groot wees, sy majesteit, sy wonderlikheid, en wat volmaak kan uitbeeld. En wat gaan dit aan ons doen? Dit gaan ons volmaak met ontzettende blijdskap vol. Dit gaan ons volmaak met ontzettende blijdskap, want ons gaan mense wees wat volmaak ons doel bereik, waarvoor God ons geskep het. Dis iets waarmee ons die hele tyd hier in die wêreld sukkel. Mense wat nie wedergebore is nie, leef in die uiterste frustrasie toe, omdat hulle nooit regtig voel hulle bereik hulle doel nie. Kinders van die Here worstel daarmee om op die pad van heiligmaking om hierdie doel te bereik van om God en volmaak uit te beeld. Dan sal dit gebeur en dit sal ontsettende blydskap by ons bring. Maar kyk, naar die hele laaste deeltjie van vers 2. Johannes sê daar, hoe dit gaan gebeur, dat ons soos Jesus volmaak in ons mens weer sal wees. Hy sê, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, en hierdie woorde, omdat ons hom, dus Jesus, sal sien, soos Jesus is. So op hy oomblik van Jesus' wederkomst, wanneer ons hom sal sien, soos hy is, in sy volmaakte heerlikheid, sal ons net daar totaal niet word. In 2 Korintiërs 3 vers 18 sê Paulus, dat ons nou al, wanneer ons Jesus sien, deur die gees, soos Jesus homself openbaar in sy woord, van gedaante verander, na dieselfde beeld as Jesus, van heerlikheid tot heerlikheid. Maar as Jesus weerkom, en ons sien hom van aangezicht tot aangezicht, dan sal het finaal wees, ons sal soos Jesus wees. En dan gaan daar die sien van Jesus, en by Jesus wees, net nooit ophou. En het gaan wonderlik wees. Psalm 16 vers 11 sê, versadiging van vreugde is voor u aangesig. So om by Jesus te wees en om te sien, sal ons net oorlopens toe volmaak met blydskap. Psalm 17 vers 15 sê, ek sal u aangesig aanskou, ek sal versadig word met u beeld. So ek gaan net mooi niks meer kort nie, want God sal my volmaak, Jesus sal my volmaak, daai skat in die saailand, waarvoor ek nou alles verkoop, om dit in die hande te kry, sal dan in die volste volheid myne wees, en het sal my oorstelpunt van blydskap maak, en die blydskap sal nie ophou nie. So dis kinders van God, se wonderlike toekoms, ons weet, dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien, soos hy is. En hierdie wonderlike toekoms, maak het ons nou en hier in die hede hoop het. Kyk vers 3. En elkeen wat hierdie hoop het, en dan wys daai hierdie, by hierdie hoop, terug na vers 2, se wonderlike toekoms. Dit gee hier en nou hoop. En hoop is 'n wonderlike, brandende toekomsverwagting, saam met vaste vertroue, saam met doodseker wees, dat daai toekoms gaan werklikheid word. En dan? Ja, dan kan ek nou en hier binnen in my haglike, mislike lewe begin leef met lofprysing, begin leef met blydskap, begin leef met kragtige volharding, want Paulus sê in Romeine 5 vers 2, ons roem, ons lofprysing is in die hoop op die heerlikheid van God, of die heerlikheid God ons sal gee. Dat bring ons by lofprysing. In Romeine 12 vers 12 sê, verbly julle in die hoop, daai hoop gee blydskap. In 1 Tessalonisense 1 vers 3 praat Paulus oor ons lydsaamheid, oor die lydsaamheid van die hoop, of ons kan het ook vertaal met die volharding wat julle wat voortvloei uit julle hoop. Weet julle, daar's nog iets
wat baie praktisch nou en hier, uit hierdie hoop, op ons wonderlijke toekomst voortvloei. En dis ons nieuwe leven van heiligmaking. Dis ons vierde focuspunt, hierbij by die wonder van kind van God wees. Kinders van God het regtige hoop. En dan, dan kyk vers 3. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself. Reinig homself. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself. Reinig homself. En hy reinig homself gaan oor kinders van God sy nuwe lewe van heilig maken. So, my wonderlike toekoms en die hoop wat het gee, drijf my in een lewe in van reinig myself, en is een lewe van heilig maken. Maar wat beteken het praktisch, die lewe van heilig maken? Nou kyk hy heel laaste deel van vers 3. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself, en dan hierdie, soos hy rein is, of soos Jesus rein is. Sien julle daai, soos Jesus rein is? Dit sê Jesus, wat totaal rein is, totaal sonder sonde is, volmaak God gesentreerd leef, volmaak leef met selfopofferende, dienende liefde na sy naaste toe, daai rein is. Jesus word my standaard. So ek wil met die reiniging van myself, of met my lewe van heiligmaking, daarby uitkom om al meer en al meer nou al reeds te wees, wat ek eendag in my wonderlike toekomst gaan wees, en dit is soos Jesus. Weet julle wat is die wonder hiervan? Terwyl ons so besig is, met ons oog gevestig op Jesus, met ons oog gevestig op ons standaard, op ons voorbeeld, is Jesus die eindelike een, wat aan die werk is in ons, om ons al hoe meer soos hy te maak. Paulus sê dit in 2 Korintiërs 3 vers 18, terwyl ons die heerlikheid van ons Here aanskou, in die evangelie boodskap, deur die gees, word ons van gedaante verander, na dieselfde beeld as Jesus, van heerlikheid tot heerlikheid, en dan, die oomblik as Jesus verskyn en ons aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is, nie meer in die evangelie nie, maar van aangesig tot aangesig, en daar die dag sal ons heiligmaking volkome klaar wees, ons sal soos Jesus wees, dan sal daar versadiging van vreugde wees voor Jesus' aangesig. Geliefdes, God se daad van wedergeboorte, of van wedergeboorte gee, waarin hy ons inlyf in Jesus in, sodat ons in Jesus nuwe lewe kan hê en kinders van God kan word, is net absoluut wonderlik. Ons moet dit sien. Ons moet die totaal ongekende, wonderlike groot liefde van God sien, waardeur God daardie wedergeboorte gee. Ons moet sien hoe hierdie daad van God ons vreemd maak in die wereld, maar ons moet ook sien, hoekom? Ons moet omdat ons uit Godse liefde in ons wedergeboorte oë gekry het om Jesus te sien as ons kostbaarste skat vir wie ons alles sal los net om hom te hê. Die wereld leef blind hiervoor, en dan is ons vreemd vir hulle. Ons moet ons wonderlike toekomst sien, en het moet vir ons nou en hier hoop gee. Ons moet sien hoe hierdie hoop ons drijf, om 'n nuwe lewe van heiligmaking te leef. En dan, wel as ons hierdie sien, dan moet ons nederig word en klein word, maar tegelijkertijd ook net vol blydskap word, en ons moet God met borrelende blydskap aanbid. Dis wat wedergebore kinders, wat met wedergebore kinders van God gebeur, as ons God sien en sy liefde, waarmee hy wedergeboorte gee. En as jy dit nie sien nie, as jy nog nie een kind van God is nie, dan kom tot bekering, daar is niks beter, as om hierdie God, as jou vader te hê nie. Amen. Kom ons bid. Onse Vader, ons wil U in hierdie oggend aanbid, U is 'n goeie God. Ons aanbid U vir die liefde wat U is.
Ons aanbid U dat die hele daad van wedergeboorte, die hele daad van inlewing in Jezus, die hele daad van om voor ons leven te gee uit Jezus, uit die liefde borrel, dat het een openbaring is van die liefde aan sondaars wat het net glad nie verdien. Ons wil U groot maak, ons wil U loof en prijs. Ons wil U loof en prijs dat ons kan verstaan hoekom ons vreemd is in die wereld. Het is omdat Jezus voor ons so kostbaar geworden het. Ons wil U loof en prijs vir die wonderlijke toekomst wat U voor ons gee. Ons wil U loof en prijs dat ons daarom gee. Ons wil U loof en prijs dat ons daarom hoop kan hê. Ons wil U loof en prijs dat ons vanuit daar die hoop ook nieuwe levens van heiligmaking kan en wil begin leef. En ons dankie Heere Jezus, dat wanneer ons U as ons heiligmakingsvoorbeeld voor oë hou, U die een is wat